Hartlike welkom julle by my kanaal. Eergister was dit 37 grade in die Kaap. Vandag staan ek met 'n baadjie en ek drink 'n koppie koffie. So vandag gaan ek vir julle wys hoe maak ek my mango granadilla yskasterd met geroosterde klapper. Julle, dis vinnig, maklik en heerlik. So kom ek wys vir julle hoe. So eers gaan ons 1 koppie klapper gaan ons rooster sommer op die plaat tot bruin. So ek draai hom maar net, roer hom maar net so nou en dan. Oeps. 1 koppie klapper. So my plaat is op nommer 5 en dan roer ek hom net so nou en dan tot hy lekker gerooster is. En terwyl ek wag vir die klapper, julle, het ek my springvormpan gespuit met kosproei en dan gaan ons 1 pakkie tennisbeskuitjies krummel. So ek het myne sommer gou-gou fyn gedruk met my handjies en dan het ek ook die klapper lekker bruin gerooster. En nou gaan ons by die tennisbeskuitjies byvoeg 'n halwe koppie gesmelte botter of margarien. En dan meng ons hom net laat ons kors het, julle, en dan gaan ons ook die klapper wat ons gerooster het, het ek gedeel halwe koppie, so ons gaan die helfte van die geroosterde klapper byvoeg en dit ook net goed deurmeng. En dan gaan ek dit uitdruk in die springvormpan. Hierdie geroosterde klapper ruik ontsettend lekker. En soos julle kan sien het ek hom gou mooi uitgedruk, so ek gaan hom gou in die yskas plaas terwyl ons die vulsel gaan maak. Al wat ek dan gedoen het is ek het 20 ml gelatine gemeng met 60 ml kookwater. So ek gaan hom net roer tot hy heeltemal oplos. So julle kan vars mangoes ook gebruik, so ons benodig 1 blik. So ek gaan gou-gou die stroop afgooi, hierdie is skywe, dan gaan ek dit net gou-gou fyn maak met my blender. So julle, ek het gou-gou die mango fyn gemaak. In 'n blik is 225 gram. Ons al drie is mal oor mangoes. En dan gaan ons klits 1 houer roomkaas saam met 1 yskoue blikkie ingedampte melk. So die roomkaas moet ook kamertemperatuur wees. En die ingedampte melk yskoud. En nou gaan ons hierdie net klits. So julle, ek het myne geklits so dubbel volume, lekker romerig, en dan gaan ons die mango puree byvoeg. Net alles mooi leegskrap. En dan voeg ons 30 ml suurlemoensap by. En dan ons afgekoelde gelatine mengsel. Julle, as hy stukke maak, sit dit maar net weer in die mikrogolf dat hy heeltemal glad is. En dan gaan ek hierdie net goed deurklits en die kante afskrap. Dit is hoe hy lyk. Hy is besig om klaar dikker te word en dan gaan ons apart 1 botteltjie room styf klits. So as jy wil kan jy suiker byvoeg. Ek love die Long Life room want hy is vir my bietjie soeter. En nou gaan ons net die room styf klits. Long Life room, julle klits vir my net 'n bietjie langer. So julle moenie opgee nie. Soos ek sê, hierdie Long Life room vat langer. Ek skat, ek het seker maklik 6 minute geklits op hoë spoed. En nou gaan ons net hierdie room by die mango mengsel invou. Ons love terte. Wie love nie 'n lekker yskastert nie? So ek gaan net gou-gou hierdie invou tot ek glad nie meer die room sien nie. En soos ek sê, as julle hom 'n bietjie soeter soek, kan julle net 'n bietjie suiker meng, klits saam met die room. En soos julle kan sien, hierdie maak regtig baie. Dis altyd goedkoper om dit eerder self te maak en dan het jy altyd nog in die yskas. En dit is wat ek love, julle, want ek is mal oor lekker goed. Soet goed. En dan gaan ons dit net skep oor die tennisbeskuitjie kors. En die wat oorbly, julle, gaan 'n klein mini tertjies maak. Tennisbeskuitjies aan die onderkant sommer van my ramekins, of jy kan wynglase gebruik, of jy kan 2 terte maak. Dan maak ons hom net mooi gelyk. En nou gaan ek net van die grenadella pulp, julle kan vars grenadellas ook gebruik, gaan ons net bo oorskep en dan gaan ons dit insool. Ek gaan sommer my messie gebruik. O, julle, dit ruik heerlik. Hierdie mangoes hier onder my neus met hierdie grenadella saam. Skep hom hier en daar. En dan vat ons ons messie en ons sool hom net in. Laat ons daarom oralste van die grenadella ook het. En jy kan altyd nog gaan byvoeg, nes jy verkies. En dan onthou julle daai halwe koppie geroosterde klapper. Ek gaan dit bo oorsprinkel en dan moet hierdie tert vir ten minste 6 uur in die yskas wees of oornag. En kan ek julle geheim vertel, ek kan nie wag om hom te eet nie. So julle, myne staan 6 uur in die yskas en nou gaan ons hom gou-gou uithaal en dan gaan ons kyk hoe lyk hierdie tert. Julle, kyk net daar. Lyk dit nou nie heerlik nie? So nou gaan ek hom gou-gou sny en dan gaan ek vir julle wys hoe lyk hy in die binnekant. Julle, happy? En nou gaan ek 'n happie vat van hom. Julle, hy het daai suur van die grenadella. Daai cream cheese met die mango in. Dis heerlik. Gaan probeer hom gerus. Los 'n comment as julle hom die dag maak en geniet hom. So julle, die ander wat oor was, het ek 4 ramekin bakkies volgemaak, eintlik 3 volgemaak en een net 'n bietjie in. En kyk net daar. Dit is so romerig.